'n Vragmotorbestuurder se storie van spoed, sweet en 'n onverwagte vriendskap. Gebaseer op 'n lied deur Bobby Bear wat verwerk en vertaal is deur Rian. Die son het hoog gehang oor die R407 hoofpad. So 'n tipiese Wes-Kaapse Karoo-dag wat enige trokbestuurder sal laat glimlag en 'n drawwer laat sweet. Chris Diesel Deploy, 'n veteraan van die oop pad, het 18 wiele onder 14 ton staal wat dreun sing, sy gunsteling country gospelstasie wat deur die kajuit lawaai. Die lewe was goed totdat hy hom sien. 'n Drawwer. Ja, jy hoor reg. 'n Drawwer. Op 'n snelweg in die wyd oop Groot Karoo van sonnige Suid-Afrika. Groen kortbroek, kopband en tekkies wat blink in die sonlig. Chris gryp die CB mikrofoon. Hey ou maat, ek weet jou, jy probeer net almal se gewete jaag. Maar ek's laat en moet gaan aflaai. Kry jou tekkies van hierdie pad af. Ek stop nie vir dooie muishonde of drawwers nie. Die drawwer het nie eens een tree gemis nie. Jy en daai trok maak 'n lawaai, oom, maar ek kan nou nie praat nie. Ek hardloop teen die tyd. En ek moet kudu's, bobbejane en selfs luiperds probeer ontduik. Huh? Wedloop? Mompel Chris. Die enigste wedloop wat jy gaan wen, is na die naaste dokter toe. Jy, my mater, het seker al erg somsteek van al die warm Karoo son. Op julle merke. Gereed? Gaan! Skree die drawwer. En binne oomblikke was die wedren aan die gang. Chris kon maklik die sogenaamde atleet in die stof laat byt, maar hy het besluit om eerder 'n kat en muis speelietjie met hom te speel. Hey, paternoster. Wil jy nie dalk 'n lift hê nie? Rian skree sarkasties, maar vriendelik terug. Spaar jou diesel, oupa. Jy verloor tyd en grond met daai oversize roomyswa van jou. Boetie, ek het 18 wiele vol donderweer en 'n tank vol trots. Is jy seker jy wil aanhou groot praat? Jou trok het nie eens 'n groot toeter wat kan lawaai of raas nie. Skree die atleet. Teen die tyd wat hulle naby die einde van Meiringspoort kom, sit die drawwer op 'n klip met 'n plaatjie wat gemerk is as Harry se klip. Uitasem, maar met 'n selfversekerde glimlag, so asof hy al reeds gewen het. Heel verbaas vra Chris: Hoe op dese aarde het jy voor my hier aangekom? Kort pad oor die Swartberge. Lyk my perdekrag wen nie altyd oor beenkrag nie. Chris lag en steek sy hand uit. My naam's Chris. Ek ry trok langer as wat jy al daai vrot tekkies van jou dra. Ek's Rian, sê die ou. 'n driekamp-atleet. Effe gesondheidsmal en klaarblyklik een van oom se grootste nagmerries. Hulle stap 2 kilometer verder tot by 'n plaas padstal. Deel stories en eet pannekoek saam met koffie en lekker yskoue gemmerbier. Beide besef hulle is nie so verskillend nie. Albei net bloot op soek na vryheid. Natuurlik teen hul eie pas. Rian leun agteroor, vee die sweet van sy voorkop af. Volgende keer as ek jou sien, oom Chris, sal ek vir jou waai uit die venster van 'n blink Lamborghini Aventador. Ek sal waarskynlik nie weer kan weghardloop vir jou trok nie. Chris grinnik. En as ek volgende keer weer 'n drawwer sien, sal ek dalk net een keer my lawaai toeter gebruik. Nie twee keer nie. Die vragmotor se engine brom met die aanskakel. Die kroom blink in die Karoo son. Die koffiebeker stoom. Chris vat weer die groot, lang pad, Mosselbaai toe, met die wind in sy grys hare en 'n groot glimlag op sy gesig. Nooit gedink ek sou dit sê nie. Maar daai songebrande drawwer, glad nie sleg vir 'n man wat nie eens weet hoe om 'n voertuig te bestuur nie.